Ons het lekker golf gespeel. Maar ons moet praat oor die dinge wat ek dink die belangrike goed vir julle is. Ek het nou gekyk na die huis en het nou gehoor by julle dat julle huurders is. Ja. En julle het ingeskryf in die SOP. Ja. Ja. So nou sit ons met 'n uitdaging dat die verhuurder verryk word. Daar's 'n wesenlike verandering in die huis en julle voeg ongelooflike waarde toe, of althans ons vir julle, maar dit behoort aan hom. Met huur en verhuur is daar altyd een ding wat dieselfde is. Die verhuurder wil nie geld uitgee om 'n plek waarin hy nie bly nie reg te maak nie. En die huurder wil nie geld uitgee nie, want dit is nie sy huis nie. Korrek. En nou sit jy met 'n besigheid waar daar duidelik agterstallige onderhoud is. Ons sit hier met die kwessie van die swembad. So wat daarvan as jy sê, luister, kom ons werk die huur uit op 'n persentasie van die omset. Wat beteken ons kom in die somermaande en ons doen fantasties goed. Dan kry hy net soos julle 'n bedrag wat dan bepaal word op 'n persentasie. Maar sit jy nou in die wintermaande waar jy nou gaan werkers sê, want julle gaan die swembad skoonmaak, dan werk dit ook so vir hom. Ek dink dit is regverdig. Goeie maande baat al twee, slegte maande huil al twee. Ja, definitief iets wat ons na sal moet kyk. Want ja, die gastehuis, die gebou, dit moet in stand gehou word. Dit is krities belangrik. Jy sê jy geniet die gasvryheidsbedryf. Ja. Wat is die deel wat jy geniet? Die geselsgedeelte. Die soggens met die kliënte te gesels, hulle stories te hoor en net bietjie daai interaksie met die mense. En jy? Ek hou van die gemak daarvan om die kamers mooi te maak en iets anders te doen wat jy nie by ander gastehuis sal kry nie. Ek dink nie julle wil 5 ster wees nie, maar ek dink julle moet mik vir ten minste 4 ster. Dit beteken jy moet die bedryf baie goed ken. Jy moet jou kliënt baie goed ken. Die ervaring moet baie oortuigend wees, baie eg. Ek kan sien julle is toegewyd en ek kan sien julle het baie gedoen. Maar daai gevoel van o, nou het ek by 'n plek gekom wat een van 'n soort is. Verstaan jy? Een uit 'n miljoen. Ek hoop ons gee vir julle daai fondasie om daarmee voort te gaan, want dan het jy iets wat niemand het nie. Ja. Jy gaan mos nou goed golf speel. Ja. En jy gaan goed pad. Nee, ek is ernstig. Ja. Julle hoef nie die bestemming te bemark nie. Hm. Julle moet die ervaring bemark.